Ok, dit bring ons by nommer 2. Nou, nommer 1 en nommer 2 kan jy omdraai in een kant, want ek dink, die woord van die Here is iets wat ek elke dag in my leven moet sit oor tyd, dan het dit 'n groot effek op my leven. As ek dit nie doen nie, dan het ek nie 'n fondasie om op te bou nie, en dan, elke keer as die wind kom, val ek om. Boom. Ok? So, dis hoekom dit belangrik is. Nommer 2 is, bly in gebed. Nou, weer eens, jy kan die twee omruil, want hulle loop hand in hand, hulle is nie losstaande nie. Ons is nie Bybelstudente wat 'n wetenskap bestudeer nie. Ons is Christene wat kinders van die Here is, wat 'n verhouding bou. Verstaan julle die verskil? Dis nie 'n wetenskap nie, dis 'n verhouding. Ek is in die woord van die Here en ek is in gebed, nie omdat dit 'n wetenskap is en 'n kennis is wat ek wil opdoen nie, dis 'n verhouding wat ek wil bou saam met die Here. En dis die verskil tussen die twee. Nou, Spreuke 3 vers 6 sê, ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou op die regte pad laat loop. Nou, daai vers sê, ken hom in alles wat jy doen. Dis soos ek wat na my pa toe gaan en sê, pa, ek wil hierdie besluit neem, wat dink pa? Ek ken my pa en wat ek wil doen. Nou, my pa lewe nou nie meer nie, maar julle kry die idee wat ek sê. Is ek ken iemand in iets, dit beteken ek het 'n gesprek, ek het 'n tweerigting gesprek, en die kommunikasie, hierdie verwys na gebed. Jakobus 1 vers 5, is een van ons thema verse vanoggend wat sê, as een van julle wysheid kort kom, ek is by 'n T-Aansluiting in my lewe, wat moet ek nou doen? As iemand na die wysheid, moet dit van God bid. En dan, wat doen God? Want hy is 'n pa. Hy sal dit aan hom gee. Hy sal dit aan hom gee. Ek hoor van hierdie was 'n grapie wat ons op skool vertel het. Dis nie 'n mooi grapie nie. Die pa sê vir die seun, seun, hy's op die dak, spring, ek gaan jou vang. En toe hy spring, toe gee hy pad, toe val hy op die grond, breek sy been en hy sê, hier's les nommer 1, jy vertrou niemand in die lewe nie. Is 'n grapie hoor, is nie 'n mooi grap. Maar dis nie hoe die Here is nie. Jy moet weet, as jy na die Here toe gaan, die Here kry nie eer daardeur, dis nie vir hom lekker as jy seer kry nie. Dis nie vir hom lekker as jy foute maak nie. Dis nie vir hom lekker, dis nou 'n grapie, geen pa sal dit doen nie, stem julle saam. Geen pa sal dit doen nie. Nou, hoekom dink ons die Here sal sy wil vir ons wegsteek? Asof die Here se wil paas eiers is wat in die tuin weggesteek is wat ons nou moet gaan soek. Dis hoe die Here werk nie. Die Here wil hê jy moet sy wil hê en hy wil hê jy moet dit ken. So by 'n T-Aansluiting, wat moet ek doen? Korte rigting. Nommer 1, kom in die woord. Nommer 2, kom in gebed. Op sonnaskool, ek kan nie onthou wat sy onderwyser dit is nie, maar ek dink nie hy het dit by homself gekry, ek dink hy het dit op 'n ander plek gekry. Het altyd hierdie vraag gevra en dis in sonnaskool graad 2 styl. Is jy reg daarvoor? Graad 2. Die vraag is die Here jou spaarwiel? Of is hy jou stuurwiel? Ken julle dit? Is hy jou spaarwiel of is hy jou stuurwiel? Nou ok, dit maak nie sin as jy mooi dink daaroor nie. Maar die punt hier is, waar is die Here? Is hy in my kattebak? Of is hy in die stuur van sake? Bestuur ek my lewe saam met die Here en rig ek die heeltyd my stuurwiel saam met die Here van my lewe en is ek besig? En ongelukkig maak baie van ons die fout. Ons lewe is so vol en ons lewe is so besig dat behalwe vir sonoggend en dalk my selgroep waar ek ingeskakel het, kry ek niks anders van die woord van die Here nie. En ek is 'n kind van die Here, ek is lief vir die Here, maar my lewe is net so vol, ek kry nie kans om tyd met die Here te spandeer nie. En is die Here maar net daar eintlik vir 'n noodgeval. En as dit jy is, is jy in die moeilikheid. Want daar hierdie ons kan nie die Here gebruik soos 'n quick fix nie. Ho, hier's moeilikheid. Here, nou moet jy help. Ek het lanklaas gebid, maar kom ek bid net gou-gou weer. Ek vat sommer nou 'n dag want nou het ek 'n probleem. Weet en wie van julle het sulke vriende? Hulle bel jou net as daar moeilikheid is. Jy moet nie julle hande opsteek, want daai vriend sit dalk hierso. Ek en jy moet nie so 'n kind van die Here wees nie. Ok, so, en, want hier is die ding wat ek met die eerste twee punte eindelijk wou tuisbring, en dit is, voordat jy toch in jou kar klim, weet jy toch waar jy wil ry, reg? So in beginsel, as jy by die T-Aansluiting kom, het jy klaar min of meer, want jy kom nie, Jy ry nie daardeur, ek wil nou eers dink, weet, as jy nou daar by 'n paadjie afgaan, daar by Beaufort Wes, jy gaan by 'n winkel, en jy kom by 'n T-aansluiting, en jy wonder nou, moet ek nou links of regs gaan? Moet ek nou Kaapstad toe gaan of Johan? Jy weet mos voor die tyd, voor jy in jou kar geklim het, weet jy waar jy gaan, reg? En net so, moet ek my lewe, saam met die Here, gedurig koersaanpassings maak. En dan, wanneer ek by die T-aansluiting kom, wanneer my lewe, die Engelse saturated, wanneer my lewe deurweek is met die woord, deurweek is met gebed, dan wanneer daai besluit kom, meeste van die besluite is klaar 'n maklike besluit om te neem. OK. 2 Kronieke 16 vers 9. Die Here het sy oë oral op die aarde sodat hy die kan help wat met hulle hele hart op hom vertrou. Jy dien 'n God wat jou wil help. Jy dien 'n God wat jou wil help om sy wil te doen. Hy wil jou help om sy wil te onderskei.
Maar, ek en jy kan nie 'n lang afstand verhouding met die Here handhaf nie. Ek kan nie, jy weet soos op skool het jy 'n meisie gehad en trek sy weg, dan skryf julle nog briefies vir mekaar. Nê? Maar intussen het jy klaar aan 'n meisie. Maar jy skryf nog briefies. Jy weet nie, daar kom sy terug. En jy kan nie met die wêreld 'n verhouding koester en wanneer daar nood is na die Here toe hardloop. Nee, jy kan nie dit doen nie. Die Here dil dit nie. Dis die Here sal nie dit toelaat nie. En daarom moet ek seker maak my hart is uitverkoop aan die Here by hierdie saak. So begin by die Here en maak seker dat elke dag beplan jy jou dag en jou lewe met die Here. En dit doen ons in woord en gebed.